Op Good Morning Angels op Jacaranda FM gaan ons vandag na die Jacaranda Kindertehuis in Pretoria en hulle kyk na ongeveer 250 kinders van die ouderdomme 18 maande tot 18 jaar. En soos ons weet is befondsing altyd 'n probleem, maar nie vanoggend nie. Ons het op die lyn ons engel, hy is Paul Rothman van CESA. Paul, jy is nou al die afgelope 5 jaar beskermheer van die Jacaranda Kinderhuis. Praat sommer direk met Christo. Altyd Christo, hoe gaan dit? Hi Paul, lekker om weer van jou te hoor. Dis goed. Christo, ek praat nou vandag namens CESA. Ons het ons jaarlikse golfdag gehad, 'n klomp fondse ingesamel en ek het die mense se arms gedraai, maar dit was nie baie moeilik geweest nie. En die maatskappy oorreed om aan Jacaranda Kinderhuis R30 000 te skenk. Wow, Paul, dis wonderlike nuus. Christo, watse tipe van goed het julle hulp voor nodig? Weet jy, Diane, die lysie is so lank. Van versorging regdeur tot van ons projekte wat ons loods om fondse in te samel. Ons het maar oral hulp nodig, maar natuurlik in die versorgingslyn wat ons eerste prioriteit is, lê ons grootste behoefte vir hulp. Basiese goed. Ja, die basiese goed, kos, klere, toebehore in die huis soos wasmasjiene en yskaste, daai tipe van goed. En terwyl ons nou op die lyn het, want mense maak daai fout dat hulle dink hulle wil net 'n spul speelgoed gaan aflaai daar by die Jacaranda Kinderhuis. En dis baie wyer as dit. Dis welkom, maar dis baie wyer as dit, né? Nee. Ja, Rian, jy weet, speelgoed, ja, mense dink altyd die kinders moet speelgoed kry. Ons kry dit wel en kinders moet dit wel kry, maar weet jy, ons grootste behoefte is goedjies wat die huisouers of die kinderversorgers hier by ons se rande rek. Jy weet, ek praat nou in terme van persoonlike higiëne goedjies, 'n handdoek, 'n tandeborsel, 'n waslap, 'n skooltas. Weet jy, die skooltas, ons almal weet wat kos die goed deesdae. Ja, Rian, ek wil een ding daar byvoeg. Een van die redes hoekom CESA wel besluit het om Jacaranda te ondersteun, is omdat hulle nie hulle self net toespits op die noodsaaklikhede nie, maar ook op lewenskwaliteit. En dit is regtig hoekom ek trots is om deel te wees van die Jacaranda Kinderhuis. As die kinders daar weggaan, dan is hulle reg vir die lewe. Oh, well said. Nou, Christo, ons hoop hierdie 30 000 gaan dit gaan natuurlik 'n hele paar gaatjies toestop, of hoe? Jesus, Rian, jy verstaan nie. Ek sê altyd vir die mense, dankie is so 'n klein woordjie. Jy weet, dit voel vir ons hier by die kinderhuis of dankie sy waarde verloor, maar jy weet, ons kan net dankie sê. Jy weet, my glimlag is van oor tot oor op hierdie stadium. My naweek en my dag is gemaak. Die Jacaranda Kinderhuis is een van 4 Abraham Kriel kinderhuise in die land en ons versorg al vir die afgelope 26 jaar hier by ons kinders wat deur die kinderhof by ons geplaas is, kinders wat weggeneem is uit hulle ouerhuise uit weens verskeie redes, verwaarlosing, mishandeling, dis dalk nie meer veilig vir hulle gewees in hulle ouerhuise nie en ons versorg hulle as 'n substituut ouerhuis, waar ons letterlik optree as ouers vir hierdie kinders. Een van ons hoofdoele hier by Jacaranda Kinderhuis is om hierdie kinders so te ontwikkel deur groepsaktiwiteite en sportontwikkeling dat hulle eendag as hulle by die kinderhuis uitgaan, dat hulle hulle plekke in die samelewing kan volstaan as volwassenes in die ware sin van die woord. Om hulle die lewensmiddele of die lewenservaring te gee om as 'n normale volwassene te kan funksioneer in die samelewing. Skenkings soos hierdie wat ons ontvang het vanaf CESA, Paul en Good Morning Angels is vir ons iets ongeloofliks. Ons is verskriklik dankbaar daarvoor. Dit plaas 'n glimlag op my gesig om goed soos hierdie te kry. Ons het ook natuurlik ons eie fondsinsamelingsprojekte wat ons loods. Ons het nou die Kersliggiefees wat opkom. Ons het ook volgende jaar die Hart van Jacaranda musiekfees. Dis projekte wat ons loods juis om fondse in te samel om vir hierdie kinders te kan sorg. Maar donasies van die publiek bly een van ons grootste inkomstebronne en as die publiek by ons betrokke wil raak, is hulle meer as welkom om ons te gaan opsoek op die internet en raak betrokke. Kom help ons om hierdie kinders te versorg na die beste van ons vermoë. Onthou, as jy weet van enige iemand wat hulp nodig het of as jy hulp wil aanbied, kan jy ons kontak by angels@jacarandafm.com. SMS Vat my hand na 42539 om R30 by te dra vir toekomstige projekte. Besoek ook die Vat my hand webtuiste vir meer inligting en volg ons op Facebook.